Nutrifeeds, die formule vir sukses. Die verskaffing van gesonde vleisprodukte aan die verbruiker is van kardinale belang. Dus is kwaliteitsversekering bij een voermele net zo belangrijk, want die voer waar die dier vreet sal leid tot kwaliteit vleis. Manny Taljaard van Nutrifeeds gesels nou hieroor. Goeiemôre Manny en hartelijk welkom. Môre Elsa, baie dankie. Nou, hoe lyk 'n typiese kwaliteitsversekeringsprogram by Nutrifeeds wanneer het by veevoere kom? Elsa, Nutrifeeds is 'n streng kwaliteitsversekeringsprogram verseker die hoë produksie van hoë standaard veevoere wat ons op jou en aan ons klante kan verskaf. Kwaliteit is net nie die verantwoordelikheid vir die produksiepersoneel by die fabriek nie, maar dit begin by jou grondstowwe. Nutrifeeds doen aankope van grondstowwe slegs by gevestigde plaaslike en internasionale verskaffers wat voldoen aan ons minimum spesifikasies. Sou die grondstowwe die mele bereik, word hulle geanalyseer vir spesifieke minimum standaarde. Dit verseker dat hulle voldoen aan ons minimum spesifikasie van voedingsvlakke. Dit word dan ook vergelyk teen die verskaffer se sertifikate wat hulle by ons mele moet toon. Wanneer die produk of die grondstowwe die opbergingsarea van Nutrifeeds bereik, maak ons seker dat 'n streng voorraadrotasieprogram gevolg word sodat die produk in 'n redelike tyd kan gebruik word. Dan in elke mele van Nutrifeeds huisves ons 'n kwaliteitsversekering laboratorium. Dit koppel die grondstowwe en die finale produk aan mekaar. En ja, dit is maar in kort wat die kwaliteitsprogram lyk. En dit klink na 'n baie interessante proses. Nou, hoe koppel 'n mens die kwaliteit grondstof by 'n kwaliteit produk wat deur die kliënt gekoop word? Elsa, alles begin by Nutri se tegniese span. Die tegniese span gebruik formulering om rantsoene te formuleer. Hulle gebruik die grondstowwe se spesifikasies soos hulle inkom en hulle formuleer dan die rantsoen wat moet voldoen aan minimum voerstandaarde en dan gevolgens die diereprestasie. Die spesifikasies van hierdie voer is ontwikkel deur jare se navorsing en dan het ons ook 'n tegniese ooreenkoms met Cargill. Wanneer hierdie voere of hierdie rantsoene geformuleer word, word dan na die registrateur van veevoere of Wet 36 gestuur om 'n unieke registrasienommer te kry. As mens dan weer terugkom na die kwaliteitsversekeringsprogram, volg dit die hele produksieproses. Dit bekom van as die grondstof inkom en die voer begin te meng, is daar sekere beheerpunte wat ons sal noem jou inproduksietoetse. Daar is verskeie van sulke punte en sou iets met die voedingsvlakke nie reg is volgens ons standaarde nie, kan die volgende stap nie aangaan nie. Dit is nou weer waar die laboratorium 'n kritiese rol speel. By elke beheerpunte word daar monsters en getrek en dit gaan laboratorium om daai voedingsvlakke te bevestig. Nou dalk net kortliks, want ons het nou 'n paar sekondes oor, maar hoe lyk Nutrifeeds se produkreeks wat aan hierdie vereistes voldoen? Nutrifeeds voere spesialiseer hoofsaaklik in die produksie van voer vir die plei- en veemark. Maar ons het ook 'n baie sterk markaandeel in die herkauermark wat nou besig is om baie goed te groei. As mens kyk na ons produkreeks vir pluimvee, kan ons enigiets van 'n braaikyk en leehoender of 'n teelvlok aan hulle voer verskaf. As mens dan beweeg na die herkauermark toe, raak die spektrum net al hoe wyer. Daar kan ons van enigiets van grootvee, kleinvee, suiwel en vir die wildmark spesifieke lekke vir klaar gemengde voer en gespesialiseerde konsentrate verskaf. Ek gaan nie ongelukkig daarmee stop, maar baie dankie. Dankie Elsa. Dit was dan Manny Taljaard van Nutrifeeds.